Sluit geleerdere saam met die Nasionale Party. Ons vra, skenk ons u vertroue. Ons sal u nie in die steek laat. Hier gaan ekonomiese sanksies wees, hier gaan chaos wees. Ek sê vir u, die chaos gaan eindig as die nee-stem. Nasionalisme gaan seëvier in Suid-Afrika en ons gaan weer 'n groot en 'n wonderlike land word. My plea is vote yes, unless you would like to see chaos and disaster. You've just got to pay back. It's a payback time. You'll find massacre one day, I'm telling you. Freek, ek is Karel Neus van die ANC, 'n Afrikaner in die ANC. En die ANC is 'n organisasie wat glo dat elkeen van u, of u nou wit is en of u nou swart is, werklik Suid-Afrikaanse burgers kan wees. Dat u nie bang hoef te wees vir u toekoms nie, dat u werklik, soos dit ons Vryheidsmanifest sê, u taal en u kultuur ten volle kan ontwikkel en benut. En ons word nou vertel, die Afrikaanse taal is die taal van die verdrukkers. My vriende, die Afrikaanse taal is die vryheidstaal van Afrika en die Afrikaanse taal is die eerste vryheidsstryd in Afrika geveg. As daar 'n taal is wat die taal van die verdrukker is, dan is dit die Engelse taal, omdat hy in Asië en Afrika en oor die wêreld het hy geheers oor ander tale. Nie dat ek 'n verwyt wil maak aan Engels nie, maar 'n bietjie nugterheid te bring by die wat graag die Afrikaanse taal wil smaak en hoor. Hoe kan u as opregte jong Afrikaner u identifiseer met die ANC? En my antwoord is, die ANC is 'n organisasie wat ten volle nie rassig is, wat bereid is om aan u 'n plek te gee soos aan alle Afrikaners, sonder om te probeer sê dat ons die Afrikaners sal monopoliseer. Ek wil graag weet van meneer Neus, hoe voel u oor die feit dat die ANC enkele Afrikaners gebruik om politieke doeleindes te bereik, veral gesien in die lig van die feit dat Afrikaans geen gelyke beregting geniet nie, dat u in alliansie is met die kommunistiese party en dat u nie die vergaderings open met skriflesing en gebed nie. Afrikaners in ons eie groep word aangewend op grond van meriete, nie op grond van Afrikanerskap of op grond van rasisme. U dink duidelik nog in terme van rasisme. Meneer Neus, u moet nie so heilig wees wat rasisme aanbetref nie. U sê dat u wil 'n beleid van affirmative action volg, in terme waarvan swartes bevoordeel word en blankes benadeel word. Gaan u nou 'n lys maak van blankes en 'n lys van swartes, sodat u die swartes kan bevoordeel en blankes benadeel? As ons kyk na die beeld van elke party, die ANC is African National Congress, met ander woorde in Afrikaans gestel, swart nasionale party. En kyk na sy wapen, dis nog steeds 'n skildveld en 'n spies. En dit sê niks goeds vir nie rassigheid nie. Ons wil 'n ekonomiese beleid hê wat die verarming van ons eie volk sal teewerk. Ons wil 'n gesonde gesinslewe hê sodat daar in die toekoms 'n volk vir die toekoms sal wees. Ons wil 'n opvoedingsbeleid hê waar volgens ons skole en ons colleges en ons universiteite nog eie kultuurinstellings is en sal bly. Ons wil veiligheidsdienste hê wat so saamgestel is dat ons eie volk se reg en vryheid doeltreffend beskerm sal kan word teen enige aggressor. Een van die knelpunte wat vir die meeste Suid-Afrikaners 'n bron van kommer bly en wat deur al die onderskeie groepe in die referendumveldtog onder oë geneem is die kwessie van veiligheid. Die Nasionale Party, meneer Maree, wil ek vir u onmiddellik mee gerusstel. Gaan nie toelaat dat die Kommunistiese Party of die ANC 'n sogenaamde seizure of power uitoefen in hierdie land nie. Dit is hoekom ons onderhandel oor 'n nuwe regering. Ons gaan ook van wet en orde se kant af nie toelaat dat hierdie land ungovernable gemaak word nie. Ons het sopas 'n plan aangekondig wat die politieke probleme aanspreek
wat 'n geweldige invloed sal hê op die hele misdaadstoneel waarvoor die Suid-Afrikaanse polisie hulle self in posisie stel. En ek glo meneer, dat soos die Suid-Afrikaanse polisie, so glo ook die nasionale party, so glo ook die regering, dat hierdie land 'n land van wet en orde moet wees. Die ANC het ook 'n geskiedenis. Hy het 'n geskiedenis van martelkampe. Ons almal is in afwagting vir daardie verslag. Ons weet wat staan in daardie verslag, wat ons te wagte kan wees. Gruwelike dade. Ons almal onthou die Kerkstraat bom. Ons kyk net gisteraand dat die vergaderings wat die ANC jeug met geweld ondruk van die DP. Jy het bondgenote gehad soos die AWB en selfs regse terreur. Regse terreur, as ons daaroor praat, dan wil ek nou dadelik vir u sê, dan moet ons verwys na die terreur van meneer de Klerk op Ventersdorp. Want jy sien, die radikalisme en geweld is nie iets wat jy net kan aanvrywe aan 'n bepaalde organisasie nie. En wat betref die ander organisasies wat saam met ons hierdie veld nog was, die punt van ooreenkoms is, en 'n baie belangrike punt van ooreenkoms is, die verwerping van enige gedagte van oorheersing oor die blanke gemeenskap en die toepassing van die beginsels wat meneer de Klerk begin het, naamlik magsdeling en soos hy beloof het, swart meerderheidsregering en kommuniste sal in sy regering sit. U weet dat hierdie hele ANC kommunistiese aanslag in Suid-Afrika om die land te destabiliseer is vir die mense verontrustend. Crime is caused by unemployment. Unemployment is caused by lack of economic growth. Lack of economic growth is caused by lack of investment. Lack of investment is caused by lack of confidence. Latest Sanlam, the February Sanlam Economic Review, it basically says that our economic upswing is going to depend on exports, not consumer spending. Yes. Would you go along with that? I would go along with that, and I would like to remind the viewers that South Africa is exporting virtually its absolute maximum. We need to produce more, and the only reason why we're not producing more is because of the stranglehold which the black trade unions have got on our economy, and this is confirmed in the IMF report. They actually single out the black trade union activities as being one of the biggest ills in our economic structure. Where does the violence come from? And of course there's a lot of people. You see, there's easy answers always, but they're not the correct answers. Dit is absoluut verkeerd dat u vergaderings omvergewerk word. Ek wil gaan onderhandel om juis te beskerm dit wat beskermingswaardig is. Om juis stabiliteit te verseker. Om juis oorheersing te voorkom. Ons onderhandel op die basis van magsdeling en nie magsoorname nie. Om konflik uit te skakel en om die geweldige konflikpotensiaal wat hierdie land het te help ontlont. Want ek glo met my hele wese dat alleen as ons 'n ooreenkoms, 'n akkoord bereik tussen die verskeidenheid ryke bevolking van Suid-Afrika se leiers. Die ANC stel nie belang in magsdeling nie. Die ANC stel glad nie daarin belang nie. Hier sê meneer Mandela. Hy sê op 'n vraag, gaan hulle magsdeling in Suid-Afrika toepas, want die nasionale party sê mos, ag ons gaan in alle vrede en liefde gaan ons nou mag met die ANC deel. Hy sê hy stel nie belang, hy stel net belang in al die mag. Hier sê hy, I don't even know what it means. Hy weet nie eers wat die woord magsdeling beteken nie, sê meneer Mandela. Hy sê what is important, the party that commands the majority runs the country. 'n Akkoord wat aan almal 'n plek onder die son sal gee. Wat geen groep bo ander bevoordeel. The state president de Klerk said yesterday he would be willing to serve in the South African government led by Mr. Nelson Mandela. Dit sê hy hierso. Wil u dit ontken? Hier is die voorstelle van die nasionale party. As u in hierdie voorstelle enige bewys kan kry dat ons die regering aan 'n swart meerderheid gaan oorhandig wat beheer sal word deur die kommuniste en deur meneer Mandela, dan beloof ek vir u R5000 vir die konservatiewe party se fonds. Ons stel 'n presidentsie voor van die groot die 3 of die 5 politieke partye wat in 'n verkiesing die meerderheidsstem sou bekom.